ek moet slaap daaroor en dan gaan ek nie terug nie. Wat se plek e-mail jy terug en dan sê hulle, "Oh, we see we missing you of iets." Dan denk jy, "Oh, hou maar net 'n paar goed." Ek weet hoe. Nee, jy moet my nog wys hoe werk. Ek gaan jou die wish. Okay, so okay, so ek gaan nou maar net laat die concealer droog word. Jy het was die borstelkruid jy teruggebring het te kry. Nou, dis al groen en al pink lyk mooi. Ok, wag, ek moet nou terugkom na my. Ek wil die groen ook ergens sit, want hier's groen bome. Ok, ja, nee, ek hou van hierdie groen. Ok. So, ja. Ok. So, nou het ek die gedoen, nou gaan ek alles net met mooi inblend, want alles lyk nou net nie, it's not working. Want as jy so skatkrisis en goed doen, die goed moet flauw. Ek meen, anders sien jy hier so groen dot en haar so rooi dot. En ja, jy hoef nie so sê, al doen jy ook van die kleren, nie van die kleren nie. Baie kleren saam, beteken dit nie, jy hoef so Christmas tree te lyk nie. Dit kan alles mooi saam doen. Ja. Is hy rooi van jou pigment het? Ja, jy moet hom net 'n paar keer opsit, sal ek sê. Jy gaan hom nou gebruik. Jy gaan hom nou gebruik, okay. Hier is 'n pers. Ja, en het is nogal saai. Ja, ek sien hom nou weer. Weet jy wat, ek maai dalk. Ek gaan sommer nou. O ja. Want daai look, het verskillende kleren in, so jy kan lekker eindelijk maar net groot gaan. Jy is een bykie full out, so ek vat net hierdie brushie aan ene keer. Ja. En dan so ek het in die borstkleed, so doen my eyeshadow absoluut ver onder toe, want ek hou ervan. En you do you. Ja, I do me. You I do I. So ja, want elkeen het maar, ek meen ons, elkeen het ons eie manier. Jy kry introverte, jy kry extroverte. Ek is 'n introverte extrovert. En so baie soos wat ek daarvan hou om om mense te is, hou ek ook al van om beteken net soos in myself te is. Ek weet nie of dit sin maak nie. Jesse, kyk hierdie enetjie. Beleef het. Nice, nie hierdie enetjie. Wow. Wow. Okay, so ek gaan nou net die vinger blend, ek kom nou net 'n bietjie uit. My looks like onder die sarre, maar dit is nie. Okay. So ek gaan die water opgaan. Okay, ek, maar whatever, ek neem. Ja. Contour gaan my neus. So ek doen hom reg af. Nie allemaal hoef hulle neus te contour nie. Ek het een ding oor my neus, wat lang is. So, ek contour hom. Ek het nog gebrons met daai Wet n Wild, maar ek meen ek gaan hom net ook brons. En in enige geval ek brons myself nou by my nek. En goed is nou donker. Okay. Nou laat ek eers hierdie look beleef. Okay, so ek gaan 'n lekker pink blush op sy. Niks. Dit is omtrent presies.
kan jou kiekelikie hê. Hierdie naam is ek, ons het lekker los gelag, nê? Okay. Wat ek nou doen met die Essence Brighten Up en ek het nou daar so 'n kort review wat gedoen is baie lekker. Ek vat sommer net. Dis as jy jou wangbeen. Dit is baie lekker want ek het nou die dag toe in my ander video, oet dis ek hou daarvan is baie lekker. Ek dink ek want toe dog ek dit help veel ek sê dis baie lekker. Okay, maar sê hoekom want ek sê dis lekker, maar nou sê ek nie vir die mense hoekom dit lekker is nie so. Okay, kom ek wys julle hoe lekker is. Okay. Ja. So ek vat nou hierdie brightening is hoeveel was dit? R60. Daai line lyk. So nou sien jy kan sien nou hierdie wang is nou lekker geskulp, sien jy? So sê jy wil hom nou nog uitkaas. So wat jy dan doen, dan vat jy hierdie kyk op. Sien jy? Ja. Sien jy? So dan dis so 'n informele baking story. Ja. So oral waar jy nou maar 'n bietjie wil bitter hê. Ek file nog steeds met wingliners al sit ek self dit by op. Nee man. Ja. Ek soek swart eyeliner. Okay, so ek het hierdie in 'n kompetisie gewen met Freedom SA. Het ek 'n palette en wat ewe. Hierdie is hulle white highlighter. Oh, dis baie shiny. Nou, well, okay. Kom ek sê dis pink shiny, so. Maar dis nice. Nee, sure. So, wow. Weet jy ietsie uitgehaal? Soos wat? Oei, ja, okay. So, nou doen jy maar nou net jou. Oei, okay. En dan jou tip of jou neus. Oe, gata. Wanneer jy te veel highlight en al wat jy op my gezicht sien is my neus. Sorry. Ek moet gaan hierdie onder uitblend. Kijk of jy soos in wow. Die wei. Yes, Chantal. Go big. En hierdie... Ek gaan maar nou net oor met die brush. So nie toch dat as daar enige strepe of enige iets is, dan... Dan is as jy dit uit, so ek soek nou my liner. Weet jy wat? My een cat eye is altyd anders as die ander ene. Dit is rarig. A movie. Hierdie is die Catrice 16 Hour Glam and Doll dingetjie. Ek wil hom nog uitprobeer. Kyk wat. Maar weet jy wat, dis so amper as jy hom op eyeshadow sit. Dat hy trek. Dan is hy nie so. Maar hier so, ek het nou, laat ek een van my speelkies vat. Hierso, so. Ruil my net ga. Ok. Lekker is dit. Ek voel soos die ander tuiter. Ok, so. Ek het nou al 'n bietjie aangegaan met my look. Basically alles is nou gedoen, so ek gaan nou my mascara opsit, lashes opsit en dan die mic, want ek het gesien die girl het in haar hand en 'n goue mic. Ja. En ek het nêrens goud op nie, so ek gaan goue sterretjies opsit. Maar ek wil nou eers my lashes doen. Want, ja so staat ek sê. As jou lashes gedoen is, dan transform jy hulle look. Ja. Ek moet sê, ek is impressed. Met myself. Ek kan maar 'n bietjie brighter gemaak het. Want daar is meer kleure in. Want jy het die goud in. Ja, gaan nou goud en sit ek hierdie swart van haar outfit in. Ek het die blou in. So ja, okay. Ek
ek het hierdie gekoop by Planet Nails, ek het op die Beauty Swap, is ook 'n groep op Facebook wat ons follow, het hulle ook gesê die Planet Nails se face and body, body and face glue vir eyelashes is goed en het is actually baie lekker. Vir alles jy, soos hierdie lashes wat ek opsit is wish lashes en hy is styf. Hy sien soos 'n lekker eyelow lash nie. So wat ek maar gewoonlik doen, ek draai hom so met my vinger. Laat hy net 'n bietjie ek weet nie, shape kry, karakter kry. En dan sit jy maar net glue op. Nog gatje. So ek sit die glue op. Wacht een paar secondes. En plak die lash. Hierdie lashes is een movie. Het is nogal een challenging lash. Want soos jy hom opsit, dan pop die een kant af. En dan pop die ander kant af. Maar gaan dit nie help as jy hom van in die middel? Ek sit hom in die middel. Ek doen dit. Maar ek dink ek bietjie impatient. Want ek sit hom in die middel en sit ek al klaar hier. Wow, en dan pop hy weer af. So ek is net so iets wat impatient. Pas die box met die lashes, laat ek net gaan vir my daaronder. Op hierdie kant. En die groot lashes opzit. Nee. Ek hoef jou groot lashes opzit. Ek weet. Hierdie opzit. So ek gaan die lashes opzit en dan die sterretjies en basically ons die look. Look complete. O, ek dink ek gaan 'n bloedrooi oog agterloop doen. Oh ja. Weet jy, bloedrooi. Ek het, maar ek het nie geantwoord nie. Maar jy meen net jou rooi met swart. So vat die bietjie swart. Nee, ek het rooi, wacht net. Ah, my hoeda. O ja, nou is so lekker rooi. Ja, o, dit is mooi. Ek het die lashes nou korter gesny as gewoonlik en actually sit hy nou flippend lekker op. Ek het nou 'n lash verloor. Oei lê. Die lashes is so lank, ek weet, nie waarom die tweezers te vat nie. Ek kan nie. Jy kan. Kan nie so sukkel nie. Terugbord. Come on. Waar is my tweezer? Ek gaan doodgaan. Ok. So ja, die struggle is real, maar dit is nou wat dit is. Ek sit net nog 'n bietjie glue op en wag ek so rukkie. Hy net vir net die klok nie, ek sien uit sy eie. Hierdie moet jy so presies opsit. Wat? Die net. Nee. Dit is super duur. Net jouk. En nou, Nu weet de poxy. Moet ik wachten. Nu wacht, ik moet haar ook concentreren. Oké, kom maar. Oké. Heb je al lesjes onder? Ik heb gezien dat dit naar die dag gezien. Ja, maar dit net een paar kies. Ek gaan net nog een bietjie
karas het. Dit is nou van die lashes wat ek gewas het. Is het? Wat nou staan soos hulle wil. Kijk hoe weird lyk dit. Is dit fine? Nee, is fine. Is net ek, ek sien jou wit lashes onder. Maar jy sit ons mascara na die tyd op. Ja, maar hy word, oh ja, ek sal dit nou doen. Julle, die struggle is real, dis is as jy 10 minute sit met die lash. So hierdie lashes is, jy moet patience hê. As het eerst plak en plak het, maar yes, jy is so stubborn en is hard. Maar as hy op is, dan is hy op. Ok, so ek dink hy is op. Ok, so ek gaan nou, weet jy wat, nee, my flower power, Alice Bankie werk nou nie met hierdie maase look nie, maar ok. Ok, so nou gaan ek, wat ek gaan doen, die laaste wat ek nou op gaan sit is my gouwe sterretjies, want al een maait in haar hand was goud, so ek wil net iewers goud inbring, en dan is die look compleet. En dis dit. Ja, goed, anders steek ek my oog uit. Dis is uit oosteekerige dag vandag. So dis wat ek doen, ek karl hom op met die glue, dan vat ek die tweezer, en dan plak ek op. Sien jy vandag is dit, vriende? Sien jy? Gaan jy soos in rarig die lashes op my sit? Ja. Ok, ek is klaar. Ek wacht het vir. Ek wacht. Dan kyk of ek al die kleren, waar is my voor? Al die kleren. Ja, double check nie. Ek dink ek het alles op. Ek het behalwe wit. Nee, maar. Maar ek is wit, so. Ek dink ek gaan net die een oog doen, want gaan we glitterkies, want anders gaan ons video 100 jaar is. Wil jy sy pers in? Waar gaan ons nou pers in? Is al pers in? Moet jy elke kleur gebruik, nee? Is dit die hele moeite? Ja. Nou sit iewers pers in. Pers lipstick. Oei, dit is mooi. Mooi, nee? Weet jy, wat gaan ek doen? Ek gaan dit doen. Ek weet jy, nou gaan ek groot gaan. Die ding is, ek meen, jy sien nie die goud soos heavy. Ek love it. Wat is die? Ek voel so die... Die is so nice. Ok, nee, wacht. Wat het jy met pers is? Ek het wel. Nee, ek het nie enig pers. Ek het pers. Jy weet, ek is pers is my favorite kleur en voor de laf. Ek heet pers in die Jeffree Star. Maar ons mag hier na Jeffree Star gaan. Ach. Wat wel goed is wat krieke. Wat kriek goed? Jy gaan die krieke insit hier, nee? Ja, of ek gaan jou net heavy fast motion doen. Nou doe maar, ek love het. Ek gaan doen het fast motion, ek love het as het so maak. Yes, die vriendin, ek like dit. Hier is officieel ons langs te wees, jy nou klaar? Ja, ok. Jy maak maar klaar. Ek is klaar. En daai kan, maak net een sterretje oor. Ek gaan net een. Ok. Ok, wel. Ok. Hier is die final looks. En die battery is op. Ok. So. Ons sal foto's insit.
Kan ons praat? Ek kan maar praat, sê gou wel. Hi, so, oe, ok, hi. Ok, so dit is die final look. Ek dink ek het al die kleure gebruik. Or, ek moes eintlik geel gebruik het, maar ek het goud gebruik met lewe lippe. Ons sterretjies op, en... Hy is klaar, nee, ok.